Ja, ons is by, die kyk hier die volgende wedstrijd, die kan my groot aan, Grootfontein Rugby 1 teen HTS 1. Grootfontein wat saam gespeel het daar, dis in Karsveld Academy wat speel, saam met hulle speel, saam met senior secondaire school, so Grootfontein speel. Oh, nou moet ek hulle mooi reg kry. So hulle staan bekend as Grootfontein Rugby, Brian Manungu, hy staan reg met onderhoude met die kapteins van die spanne. Oké, ons is hier so saam met Grootfonteinse afrigter, JP Botha. So vertel ons bietjie van julle seisoen. Julle het dan nou in, as die beste span in die noorde geëindig. En julle het een keer hierdie jaar al teen HTS gespeel. Vertel ons 'n bietjie van dit. Ja, ons het die Noorde Liga het ons al ons wedstryde gewen. Daar was ongelukkig 'n paar spanne wat in die D-Liga sou moes gespeel het. Die D en die C-Liga het hulle saam gemeng. En so was die baie harde wedstrijd, dit was een harde wedstrijd geweest. En toe het ons tweede geëindig op die lok, net onder HTS. Ek dink ons al twee het al ons wedstrijden gewen, hulle het net 'n beter point difference gehad. En ja, ons het die Classic Clashes teen HTS gespeel op Grootfontein, 'n baie, baie harde wedstrijd. En ons het hom ongelukkig aan die einde verloor. Het was baie naby aan mekaar. Ons het so paar balletjies genok en toe kom maar onderskep 3 daarvan af en het was die verskil gewees. So, die mense kan maar een baie harde game en een lekker game verwag vandag. Also, so jy sê, dis twee spanne wat goed in mekaar gaan opweeg? Ja, ek dink so. Ek hoop dat al my manne het reg opgedaag en is wakker vir die wedstrijd, maar ek geloof, het gaan een lekker wedstrijd wees. Also, sterkte vir julle. Dankie. Okay, ons is so saam met HTS afrigter, meneer Robert Besenhout. So julle is in die finaal, wat julle wil wees, teen Grootfontein. Wat is julle verwagtinge van die wedstryd? Man, Andrew, ja, jy weet ons het hard gewerk hierdie jaar. Ons het jy weet begin van die jaar het ons in die Ndongo het ons basis die A-liga het ons toe gevat teen Dolphins. En ja, dit was ons voorbereiding vir die liga en ja, ons het hard gewerk, ons het al ons liga wedstryde gewen. En ja, die quarterfinals goed deurgekom, harde wedstrijd teen Waffles by 2. En ja, jy weet, semifinal was een bietjie lig vir ons teen die hoërskool Grootfontein. En ja, ons sit nou hier in die finals en ons is, ek glo ons is reg vir die final. Maar ja, jy weet, op die dag, jy weet, dinge kan verander en jy weet, die beste span sal wen. Daar sê, sterkte vir julle. Daar sê, baie dankie. Ja, ons is by die volgende wedstrijd, is onder 19C, Grootfontein Rugby daar uit Motjewanda uit. Daar staan hulle daar, kom ons kyk hulle sekundaire school Grootfontein. Hulle speel saam met Grootfontein as Karsveld Academy. Hulle maak saam een span daar en dis een gedigte span, glo my vry daar. Kom ons kyk hulle daar, as ons daar kyk Grootfontein, ach was HTS is eerste jammer. HTS eerste Erk Sovuti, hy is die hele achter Reinhard Leonard. Hy is die nummer 14 vleel en nummer 11 vleel is Udrich Mutwana. Waldino Google, hy gaan nummer 13 speel is die buitencenter en Derek Besidenhout is die binnencenter. En dan Alexandro van Wyk is die loskakel. Zachary Eyman is die kaptein in die skramskakel. Minoy Kiestings, Kiestings Minoy, hy is die 8ste man in die onderkaptein. Jamal Onesmus, hy gaan oopkant flank speel en die 7 flank is Oshie Strauss. Arnaldo Swartz is die 4 slot en Bichia Kachiva is die 5 slot. Oratile Tibinjani is die loskop vooruit, die haker is Elia Nehemia en Orwell Vrygang gaan vooruit speel. Charles Titus, Maurice Burns, Ujipaji Kavichene en Jürgen Chivava, Stefanus Ashikuni, Willis Prins, Jamie Mlube en Ezekiel Oanisa. Hulle is die manne wat daar op die reservebank gaan wees. Grootfontein, kom ons kyk hulle daar. Grootfontein is Rezaris Joseph. Hy is die hele achter. Charles Janka is die rechter vleel en dan is het Johan Vermaak. Hy is die linker vleel.
Die buitencenter is Fernando Nietzsche. En kijk voor Pieter Grobbelaar daar op 12. Is een baie, baie goede speler. Petrus Engelbreg is die kaptein. En hij is ook die loskakel. En dan voor Rico Tsie. Hij is die skramskakel. Adrian Jelle is die achtste man. Renardus Koets gaan oopkant flank spelen. En Pieter Littig met een paar ooms en paas wat net so baie goeie rugby gespeel het. Daar die Littigs, goeie rugby spelers. Is die flank, is die vastkop flank. Ouwe Aitjo Kutsie, kom met die Kalahari uit daar. Hy is die, die vier slot, die vijf slot is Rem Herman. As hulle weer aan die gang daar, as ons vinnig net daar, kyk daar. Ocha Kapama is die vastkop voor hy. Barry Kutsie is die onderkaptein en ook die haker. En Ervaldo Somsep is die loskop voor hy. As hulle, kom ons kyk hulle dadelijk is het Grootfontein. Wat goeie rugby speel daar. Hy kry die bal daar terug. Hy dryf hom dalk vorentoe dadelik. HTS wat hulle uitvat daar. Skynsregter vir hierdie wedstrijd is meneer Du Plessis. Sy assistent skynsregters is meneer Mathieu. En meneer Koopman. Meneer Al Koopman. Hy het net die wedstrijd geblaas. Die vorige wedstrijd geblaas. Al die wedstrijd gelijk opgeëindig. In die gymnasium. Hulle mag eerst die trofee hou. HTS klap hulle die bal af daar. Dadelik meneer Du Plessis. Hy sê wat was die regheid ingegooi gewees nie. Hier die skram daar vir Grootfontein. Grootfontein kan bal insit. Kom ons kyk hulle. Dis vir Rico Tsie. Hy is die man wat die skram skakel vir Rico Tsie. Hy kan die bal ingooi daar in die vaste skram. Hy stap nader. Kolle agste man dop daar, Adrian Nel. Sterk spelers hierdie. Ja, die Grootfonteiners, hulle kom die liggie, vraag vir my. Ek het 12 jaar se skoolloopbaan teen hulle rugby gespeel, Dani. Hulle is nie maklike manne nie, maar jy behoort te weet, kom jy nie ook daar vanaan? Nee, ek is een windhoeker gebore en getoe, maar nou ja, daar is altyd harde skole rugby op die plattelandse dorpe gespeel. Baie harde rugby daar. Akademia het teen Grootfontein gaan speel elke jaar, of het julle teen Otjibarongo gespeel? Ongelukkig slaan die bal aan daar. Ja, ons het op Otjibarongo, ek was in VHS, ons het Otjibarongo gespeel. Ja, Grootfontein en my daar nie. Oh, ja, is het die Tosha gespeel. Nou en nou ek ons nou daan. Nou raak het een probleem hier, so lyk het vir my. Ja, die eerste wintersport van die jaar was daar die lekkers wat die platland hier teen die stadsseuns gespeel het. Ja, Plaas Jappies het hier teen die stadsmanne gespeel. En het was altyd lekker rugby gewees. Aan die man wat die bal kan is, is Zachary Heiman, hy is die kaptein daar, vinnig te vinnig gedruk daar. O nee, voet tap. Yes, baie lang klas dit gesien. Ek weet het bestaan nog. Daar die reel bestaan nog, onder die hakker se voete ingooi. Die ou mense het sommer gesê, is voet tap. Daar die ene, daar kom hulle met hom, dit is, is Grootfontein. Hy vul hom met hom, meneer Du Plessis, hy het reeds sy hand uit daar, nou blaas hy hard op sy vlekkie. Sy sê, julle was onkant gewees. Hulle gaan pale toe gaan daar, kyk haar, dis 'n finaal daar nie. Dis dalk die beste ding om te doen. Kom ons hou die telbord aan die rol. Kyk wie stap op daar. Dit is Adrian Nel. Hy is die agste man. Hy gaan pale toe skop. Maar 13 hier in beeld is Fernando Nietzsche. Hou ek net maar so op. Daar's 'n hele klomp Nietzsches. Maar 12 Pieter Grobbelaar, hy daar met die privaatskole WK op Tsumeb het hy Het was hy oomlik van die dag gewees, hy het eens groot skitterende 3 gedruk daar, bal wat vorentoe geskop is, wat hy die lig uit gepluk het, met breedtekrag en spoed deur die verdedigers gebars het, om met 3 te gaan druk. Maar nou is ons aandag eers by Adrian Nel. Mooi vorentoe, wat maak hy met hierdie ene? Ja, hy is tussen die pale deur, Dani, dis toch mos reg, laat jou rekening geopen word, of wat sê ek? Ja, in enige eindstryd moet jy elke oomlik wat jy kan gebruik om punte aan te teken. Ja, Grootfontein, Adrian Nel. Hy skop hom tussen die pale deur. En hulle loop voor 3-0. Kyk daar. Sim. Man wat kan skop is Alexandro van Wyk. Hy begin spel vir HTS. Hulle kry die bal in die hande uit die lig uit. Dis nou Grootfontein. Amper aangeslaan daar, maar amper is nie stamper nie. So hulle kan speel. Krap hom daar uit. Dis vir die Kutsie. Krap hom daar uit. Hou sit Grootfontein, hulle beer nog altyd vorentoe. Voor die Kutsie, hy kry weer die bal daar terug. As manne wat wacht vir hom, nou gaan hulle vinnig daar grond toe. As daar een strafskop voordeel uit daar, meneer Du Plessis wys hom. Hou sit Pieter Grobbelaar. Hy kry die bal uit daar, skitterende rugby. Engelbreg, die loskakel. Hy vat die bal vorentoe, Grootfontein. Dan sien hierdie seuns ken mekaar baie goed. Hulle samenspel is baie, baie, baie goed.
Voor ik het zie, hij tik net daar man op zijn benen en zei, kom maar die pad uit. Ik wil speel, dus Nietzsche. Dan wil op loskakel gaan staan, het. Nietzsche, hij sterk op zijn benen. Hij beer nog altijd voor en toe. Zit hem, maar die bal uitgekrap daar. Deur Grootfontein, hulle probeer die man ophou daar, at die S. Ja, as hoop die discipline hou later aan. Hy sit, ek sien hulle speel toch in die kleren van Agri College, so, of van Karsveld dan nou. En meer Agri College, hulle is nou Karsveld Academy, hulle speel toch in hulle kleren hierdie ronde. Nie so seer in Grootfontein secundaire school nie. Grootfontein rugby nie. Is dit Pieter Grobbelaar? Nee, jammer, ek wil hom nou so baie toedien. Dat is Adrian Nel, hy gaan weer palen toe skop. Ek hulle doen reg, kom eerst voor en dan kan je die drieën beginnen druk dan ook. Dat is Adrian Nel, hy kan palen toe skop. Hy kom voor en toe, wat maak hy met die ene? Ja, die vlaas kiet weer op, 6 punte, so makkelijk soos dit. Wil mens amper sê, 6 punte. As Grootfontein, hulle druk hulle stempel vroeg in die wedstrijd af, hulle samenspel is lekker goed, as continuïteit en hulle kry fases aan mekaar gesit, wat baie, baie goed is. En Mati is so'n bykie onder druk in die wedstrijd op hierdie stadium, nou laat hulle die bal op, daar was dit, oh, nou slaan hulle ook aan, net toe ek hulle prijs, jy moet nie, nooit te vroeg prijs nie. Want dan is daar moeilijkheid. As speel aan die kleren van Karsveld Academy. Hulle word geborg daar deur Grootfontein Motor en Tractor. Is dit ADS. Hulle is reg. Hulle kan die bal ingooi. Zachary Eyman, hy is hulle kaptein. Hy kan die bal ingooi daar. Met die wakende oog van Fourie Coetzee. Vinnig hier in die achterlijn afkyk is Johan Vermaak, hy is die linkervleel, en dan is het Pieter Grobbelaar en Fernando Nietzsche, hulle is die centerpaar, en Charles Jankan, Razar, Joseph, hulle is daar achter by 14 en 15, onderscheidelik. Die Duplessis is reg, hy sê Zachary Eyman kan ingooi, nou gooi die bal in daar, goeie skram deur Grootfontein, en die uitdruk en hulle is die bal achter opgetel deur Kiestings Boonjo. Hy sit, HTS wat om de grond gaan, Eyman krap om daar uit daar, hierdie ATS span is een baie goeie afgerigte span, hierdie twee beside notes, ek moet sê, oh, is een man wat daar aan sy trui beet gekry word, maar het was effectief geweest, hy het om plat geduik kry, maar hy is 5 meter van die doellijn af, ATS, hier kom hulle met hom, hulle het sterk manne daarvoor, wat hulle graag die bal mee sal wil opzet, nou kom hy weer uit hulle, ATS, kyk daar is daar die sterk 8ste man, hulle keer om weer een keer, Kiestings Munjo, nou kom hy weer uit na Zachary Eyman, daar, Zachary van Wyk, nee, Zachary Eyman, nie Zachary van Wyk nie, Asi Vleel, dit is nummer 11, hy is boor die doellijn, hy druk die 3, inderdaad, is het Ulrich Mutswana, hy druk die 3, 5 punte, 5 punte, jy kan die telbord aan die rol hou, maar die 3 is toch koning, nee? Nee, hulle is koning, eerste kans wat ons eindelijk nou kry vir HTS en, te sien, voor dit Grootfontein wat die spel oorheers het, en hulle wys dadelijk hulle intensie, hulle gaan hardloop rugby speel in die wedstrijd, en goed afgeronde beweging. Ja, inderdaad, is het so, hulle druk die 3, toe hulle die geleentheid kry daar, toe hulle daar kom, toe druk hulle die 3, daar is Erik Chevoete. Erik Chevoete, hy is die man wat kan palen toe skop, hy is heel achter, hy het vinnig daar van meneer André Besaidnout gesien, hy praat hard daar met hulle. Hy sit Erik Chevoete, hou die bal dop, wieg hy so bykie. Kom hy voor en toe. Grootfontein. Hulle daar die 1 puntjie voorsprong. 1 puntjie voorsprong. 6-5. 6-5. Dis die telling. Altyd. Ons kyk net weer hierdie 3. Is eintlik 'n baie goed gewerkte 3 gewees. Baie goed gedoen daar. Kom ons kyk om. Tel hy die bal daar op. Dis is Ulrich Mutswana. En hy sterk. Hy tol so daar deur die verdedigers om die 3 te druk. En hy slag daarin, dat is 5 punte vir hom, en sy span daar op die bord, 6-5, dis wat Grootfontein nou mee voorloop, 6-5. Baie rugby wat voorleef vandag, baie rugby, ons is nou
Die naaste is nog in de onder 15 A wedstrijd en dan is ons bij die grootes. Begin ons bij die grootes kom. Kom hy weer uit daar na ATS toe. Nog een keer ATS, hulle het nog altijd bal in handen, maar is onder groot geweldige druk daar in hulle eie 22 meter. Nou kry hulle strafskop voor een gevaarlijke duikslag. Gevaarlijke duikslag, Zachary Heyman. Hy het die bal in hand daar. Hy gee hom daar. Lyk met daar voor sy loskakel, Alexandro van Wyk. Hy gaan kantlijn toe skop, kyk hoe ver kan hy hom uitkry. Nee, hy kry nie die bal uit nie. Hy kry hier van die Grootfontein spelers. Die Grootfontein hulle wit trui en hulle wit nommers, maar dit lyk van die Adrian Nel wat daar grond toe gaan. Hy is nie vastgevat in die duikslag nie. Hy sit voor Rikotse wat die bal uitkrap. Kry hy die na Engelbrecht toe, is Nietzsche. Nietzsche kry hom uit na Pieter Grobbelaar toe. Pieter Grobbelaar gee hom daar vir 'n man aan die ander kant. Hy gaan steek vast. Hou draal die man daar so eentjie voor en toe had die S. Hy sit nog altyd Grootfontein. Hy het nog altyd bal in hand, Grootfontein. As meneer Du Plessis uit sy hand uit, daar val 'n man daar oor en hy druk die drie vir Grootfontein. Grootfontein speel met hoë intensiteit daar. Het lyk vir my tog, dis een van die slotte daar. Dus dit lyk vir my is Hyrem Herman, dit lyk vir my dis hy wat die drie gedruk het. Annie, daar die 6 punte help hulle nou baie. So, lekker wedstrijd, reeds 2-3 en relatief min tyd wat nog voorbij is. So, ek dink ons gaan nog klonk kere sien dat die manne achter die kantlijn, achter die doellijn gaan kuier. Ja, ek dink is opwindende wedstrijd. Hulle gooi die bal lekker rond, hulle kry fases aan mekaar gesit. HTS het ons gesien die eerste keer toe hulle daar in die kwartgebied van Grootfontein kom. Toe maak hulle dit reg en hulle druk die drie. Hulle druk die drie, skitterende werk deur hulle daar gewees. As ons kyk, Adrian Nel. Hy twee bietjie makliker skoppe gehad as hierdie ene. Hierdie ene het hy so 4,5 meter, lyk het vir my ontrent gestel, van die kantlijn af, daar op die 22 meter lijn. So, kom ons kyk. Maak hy met hierdie ene. Hy is nie oor nie. Hulle telling bly dan daar die 11. 11-5. Hy is hulle vastkop voor en jammer, Osha Kapama. Hy is die man wat die drie gedruk het daar, baie dankie aan meneer Herman Rust, hy is jou skerp sien daar. Hy hou ook een mooie dop daar. Sy aankondiger hier so natuurlijk, meneer Herman Rust. Diepspore getrap in hierdie finale, moet ek sê. Word nou op ander maniere aangewend wat baie goed is. As Grootfontein die bal ver en leie kwartgebied in die handen gekry, hulle begin dadelijk hardloop met Tom. Hulle is nie bang om te hardloop nie, van enige plek op die veld of nie. Hy is voor die Kutsie, op Engelbrecht, amper op sy knie, kry hom in die handen, hulle kry vir Pieter Grobbelaar. Hou sy weer daar tussen hulle in. Tussen in die verkeer, en die man wat net aan die verkeer in hart loop. Sy stap hulle die skynsregter, kom hulle weer met hom. As maak die S om optel en om terugdra. Het die bal afgevat. Het lyk toch nie so nie. As nou die man wat die bal optel vir Grootfontein, hang hulle so'n bietjie aan die slaap, is Pieter Grobbelaar, hardloop baie sterk en baie ontwijkend, nou kry die bal uit daar nie, eindelijk na iemand toe, lyk het vir my nie, is die bal wat daar oor die kantlijn spat, sal nou moet besluit wees wie het om oor die kantlijn laat spat, ja, is inderdaad, is alleen staan vir HTS, Grootfontein Dani, hulle speel met groot intensiteit, baie doelgerig en reguit speel hulle, groot talent in die achterlijn, baie. Nou kyk. Daar is goed gespeel daar, Zachary Heyman, hy kry die bal in die hande. As keer van gegooi, lyk het vir my sê die skeisregter, hy gaan laat te breek. Inderdaad so. Hulle kan skram. Ja, die man met die blou kopband is Barry Kutsie. Hy is die onderkaptein, Grootfontein, kyk hier aan hierdie kant, die nummer 7, dit is Pieter Littig. Littig, sakkel in die skram. Sakkel in die skram, inderdaad, nou sit nou, ek kan laag sakkel nie, kom hulle met Tom. Ja, inderdaad, Grootfontein mooi, maak hulle handen los daar in die duikslag. Is vir Fourie Kutsie wat hulle daar, Fourie Kutsie uit groot hart, hy sê groot mannetjie nie, maar hy drijf daar voor en toe. Hy moet daar skramskakel wees, daar is die skramskakel.
Ek het met Janne Kutsie daar, Barry Kutsie, as skeidsregter straf hulle 5 meter van die doellyn van HTS af, straf hulle, en hy sê, kom manne, julle die bal hou vast daar op die grond. Is nou jammer vir Grootfontein. En dis Erik Chivute, hy die bal in die hand, lang heel agter. Hy kan kantlyn toe skop, wat maak hy nou met hierdie ene? Vorige ging het hulle nie uitgeskop, hulle skop hom weer nie uit nie. Is baie gevaarlik, hulle gaan vir die afstand en dan het hulle moeilikheid as 'n man met groot, groot wiele aan. Het lyk vir my soos Charles Janka. Hard, hard loop daar, vat hy die contact, nou plaas hy die bal, kom hy uit. Aan na de Barry Kutsie toe. Hy dryf nog voor en toe, Barry Kutsie, nou gaan hy grond toe, hy met daar die bal geplaas kry, dit doen hy nou. Gee uit daar na die Kutsie, skramskakel toe. Altyd Grootfontein. Hulle het bal in hand, hierdie kant toe, daar die kant toe, hierdie kant toe, daar die kant toe. Kry hulle nog die bal uit, hy moet hom net nie aanslaan nie, hy kry hom agter nie, toch nie, lyk het vir my. Lyk inderdaad of hy daar die bal toch aangeslaan het, daar is 'n man wat van die kant af ingegaan het. Maar daar was 'n, ja, daar was 'n aanslaan gewees alreeds daar. Was reeds 'n aanslaan gewees. Net die plesier verduidelik net, en dou jy het van die kant af ook gegaan daar. Maar dit was reeds 'n aanslaan gewees, so hulle gaan terugkom vir die aanslaan. Ons kyk Grootfontein, speel met groot intensiteit, so ook ATS. Is 'n baie baie opwindende wedstryd. Dani het nou die ding net vir ons gesê al. Hy het dit baie tereg genoem as 'n baie baie opwindende wedstryd hierdie. Sit is ATS hulle die bal daar uitgekry, maar lyk vir my hulle het 'n strafskop teen hulle gekry daar. Inderdaad, in die skram. Strafskop op teen hulle gekry. Grootfontein wat roep daar vir die bal. Wat gaan hulle met hom maak daar? Hulle gaan hom kantlyn toe skop. Dis Petrus Engelbrecht die kaptein. Hom net kantlyn toe skop daar. Ek het hom al verkeerd hierso vir hom gekrediteer met 2 strafskoppe wat verkeerd was. Skop die kantlyn, hulle wil graag 'n 3 druk. Barry Kutsie, hy kan die bal ingooi en die lyn staan. Die man wat ons uit trei insteek af van Grootfontein. Sit, ons kyk wat maak hulle met hierdie bal. Fontein. Barry Kutsie, hy sal moet begin ingooi en as gaan hy gestraf word, word hy te lank vat. Hy kry daar vir Uitjou Kutsie. Kyk daar, Pieter Grobbelaar, hardloop reguit. Hard en reguit hardloop hy. Ag, bal op die grond aangeslaan, lyk het vir my ongelukkig gesit vir 'n Grootfontein die man wat ongelukkig daar is, Rivaldo Somsep, hy daar die bal probeer uitkry vir Grootfontein, hy slaan hom ongelukkig aan. Hy sit hem, HTS, die skram daar feitlik op hulle doellyn, 5 meter van hulle doellyn af, is waar hierdie skram gaan plaasvind, sal moet verdedig, sterk skram nou, vir hulle nodig daar. Die losstreeuwe van Grootfontein, hulle kan vir jou hoofbrekerings bezorg. As jy nie wakker is nie en hulle vinnig genoeg gestop kry nie. So ook hierdie man wat hier so in beeld staan. Ha, is vaskop gehaak daar, Adrian Nel, hy was op pad doellyn toe gewees. Maar toe blaas die skeidsregter op sy fluitjie. Wat sê hy? Ek wil hy gaan oorskram. Is jammer. Ja, is jammer vir Grootfontein, hulle was daar wat. Adrian Nel was beslis op pad doellyn toe gewees. Hy het die krag om dalk ook daar oor te gebeur het. Sit hem, maar is net so probleme met die telbord, hulle besig is om uit te sorteer. Skermtelbord. Behoort om binnenkort vir jou weer terug te hê. Klein tegniese probleem met die skakel na jou skerm toe. As meneer Du Plessis. Nee, daar aan die ander kant is dit meneer Mathé, want aan die ander kant is net gou gou gaan luister wat sê hy. Is dit reg? Kom hulle ATS, hierdie keer kry hulle hom terug van die vaste skram af. Maar net hulle hom verloor gehad teen Grootfontein, maar toe moes hulle net oorskram. As kom hy met hom weer, dis Charles Janka, gaan grond toe, hulle smeer hom in teendeel grond toe ATS. Harde duiksla wat hulle uitvoer. Hou sit, ja, is Kutsie, voor die Kutsie is nou self daar. Hierdie keer
Allemaal hebben hem dus somsep wat om voor en toe vat. Weer Kutsia, deze kan je rechter rij. Ja, hij sê daar is een man wat moest gerol het, lijkt het voor mij. Ja, hij moest los. Als hij die duikslag uitgevoerd het, is Pieter Grobbelaar. Hij wijs hier ons gaan palen toe gaan. Zo ook zijn kaptein Petrus Engelbrecht, kom wijs hier zo, Adrian Nel. Hij is die man wat nader stap. Hij heeft al reeds geslagen met 2 strafskoppen. Hij wil die telbord aan die rol hou, Dani. Belangrijk. So telling 11-5 in Grootfontein se guns. So hulle kan hom omskep in 'n 14. Ja, inderdaad. Fontein sal baie graag hierdie telling wil rek na 14-5 toe. 14-5 is meer as 'n verdoelde 3 voor. Maak hy met hierdie ene. Ja, inderdaad so. Adrian Nel. Hy skop baie goed palen toe, hy daar ongelukkig Harry. Want ek dink dit was hy wat geskop het daar van die kantlijn af nie, nou net nie. Maar hy skop lekker Adrian Nel. Een goeie skopvertoning kan deurslaggewend wees, ons het dit gesien in die halfeindstryde. Ja. Met Windhoek Afrikaanse privaatskool wat vir VHS uitgeskakel het, dink ek so 'n bietjie teen verwagting in. Skoppe wat die verskil gemaak het. Ja, skoolkop rugby gewees. Hulle het nie op hulle senuwees geraak nie, hulle het net die telbord aan die rol gehou. Moeilike tye. Kom hulle met hom dwars deur gebars daar. Kyk jou hardloop hy, lekker hardloop hy daar. Kom ek kyk net wie is dit daar. Wat ja. Se man aan die agterlyn teruggeroep word. Gaan hulle ver terugkom. Ja, hy skyns regter sê daar. As hy vorentoe aangee gewees al daar. Ja, ongelukkig. Is tevore toe aangee gewees, daar het hy toch vir my gelijk of het Pieter Littig is. Het ver gehardloop by daar, ja is inderdaad hy gewees Pieter Littig. Het ver gehardloop het, hy moes net so ver terugkom op jou einde, want het was tevore toe aangee gewees. Baie jammer vir hom. Lekker om so ver te hardloop en dan terug te kom nie. Is hem. Ek kyk daar, lekker sterk skram van ATS, sterk skram. Nou kom hulle met hom, ATS, Ter Grobbelaar, hy roep die man aan die kant toe. Lekker die haai man, hy krim die haai, dan is Alexandro van Wyk toe. Hou sit ATS, word die bal daar voor en toe geskop, word hy uitgespat. Skynsregter het baie hard op sy vlekkie geblaas. Wat sê hy daar, hy roep hulle ver terug, hy gee strafskop. Wat sê hy daar, as 'n man wat sy bind nie reg was nie. Sam, kom hulle met hom nou, sterk man daarvoor, sê van die sterk manne daarvoor, vir HTS, nou slaan hulle die bal aan, wat sê die skynsregter, blaas hy hard op sy vlekkie, hy gee weer die strafskop vir HTS, die regter wat sy beslissing was nie, kyk hy agste man, van Kiestings Munyo, hy is een sterk agste man, kom hy na Zachary, ja, Alexander van Wyk, hy maak jy fout nie, hy gee die aangee, die terug die aangee, binnen aangee, Kiestings Munyo, en hy druk die 3 daar, hulle kry 5 punte terug. Het is half amper gelijk of hy manne van Grootfontein besluit het, hierdie man moet nou maar eerst deurkom, ek is net een man wat hom probeer duik het, maar, nou ja, dit is een gezicht om te aanskou as hy man van vooraf op jou afkom. Ja, ek denk hulle het nie verwag, hy binnen aangee, gaan na hom toe kom nie, en toe is die verdediger so'n bietjie min daar, kom ons kyk weer. Laat teruggekom het, kyk hoe skuif hulle die verdediging uit daar. Maar baie skitterend het hy daar kom achter staan. Precies reg, dis waar hy moes, wat hy moes doen daar. As die man, hy gee hom van Wyk, kyk daar, die verdedigers het heeltemal verkeerd geskuif. Hulle het een verdediger oorgehou gehad en hy kon hom een keer nie. Kiestings Munyo, uitdrukkie 3, 5 punte by. Maak hulle telling nou 10, die doelskop wat nog kom. Is Erik Sjewoete, hy kan nog skop. Sjewoete, wat maak hy met hierdie ene? Ja, hy is tussen die pale deur. Maak hulle telling nou 12, 14, 12, 14, 12. Hierdie wedstrijd. Hierdie wedstrijd ry plank. Net soos die vorige een. Lekker skole rugby waarna jy kyk. Ja, dit is regte finale rugby. Ek dink dis wat die mense in die finaal sal verwag. Laat daar nie regtig weggehardloop word nie. Maar goed.
Hoe baie baie goed, natuurlijk die volgende wedstrijd onder 15A wedstrijd. Gaan ook een goede wedstrijd wees, doodseker daarvan. Nou sit Matie S, hulle begin dadelijk hardloop daar van ver achteraf. Hulle dadelijk hardloop daar, as nou die voordeel uit. As voordeel vir Grootfontein. Bier hulle nog altijd voor en toe. Aan die andere kant. Is nog altijd Grootfontein. Is HTS. Bal afgevat hierdie keer. Nee, die precieze hand was uit geweest. Dat was heel waarschijnlijk net vir een skram voordeel. Charles Janka. Hy kry die bal in die hande. Kyk hoe mooi tel hy sy arms uit dat die duikslag uit. Grootfontein word met een baie groot duikslag daar. Adrian Nel, hy kry die bal in die hande. Hy bier voor en toe. Hy is sterk op sy bene, Adrian Nel. Hy sit uit so Kutsie, hy sal dalk wat daar moet help daar. Man wat nader gedraaf word is Charles Janka, jammer is Charles Janka aan hierdie kant. Hy kom draaf nader. Hy sit meneer Du Plessis, hy het bal hand uit daar. En daar die ander man wat so baie goeie rugby daar speel is Rezaris Joseph. Hy sit die skynsdragter, hy gaan terugkom meneer Du Plessis. Hy het een foutjie hier bemerk. Ik denk het is vir die duikslag daar wat hy sê hoog was. Inderdaad is het een gevaarlike duikslag wat hy wys daar, Dani. Goeie opmerking wat jy daar gemaak het. My goeie observasie, hy is vir gevaarlike duikslag. Hy sê kom ons hou hom laar. Ja, is Engelbreg. Kaptein Petrus Engelbreg. Hy sê ons gaan hom beerpale toeskop, meneer die skynsregter. Ons wil ons neuse probeer voorhou. Wat belangrik is. Ja, het is zo'n beetje hard die besluit geweest. Die arm wat hier nabij die nek was. So, dit is maar wat die reelboek sê, skeidsrechters moet het consequent toepas. En dit is hoe jy ook spelers leer om absoluut gedisciplineerd te wees. Ja, ek denk dis 'n opvoedingstaak wat ons het, wat hulle het ook hier. Hulle begin het klein. Begin hulle maar op skool al leer om het laag te hou. Hierdie manne, hulle moet het ook al weet, maar ek denk hulle is ook die manne wat die meeste kansen kan vat dalk. Is Adrian Nel, hy gaan kyk of hy 3-3 strafskoppe kan maak. Ag 4-4, jammer. Hy het reeds al 3 strafskoppe deurgeklits. Maak hy met 3 in, hè? Ja, inderdaad, weer een keer. Ja, 12 punte, dis sy bydra, hulle punte skuif nog maar na 17 toe. 17-12, raak hulle telling, is weer daar die 5 punte voorspring. Ons het beslis 'n wedstryd op hande hierso. Doodseker. Ja, so 8 minute wat oorbly. 8 minute wat oorbly in hierdie wedstrijd. Dankie vir die telbord daar aan die ander kant. Die mense kan in jou om nou sien naas, as die camera so rukkie hou, dan kan jy daarom sien. 8 minute wat oorbly in hierdie helfte. En dan hierdie manne speel nou 35 minute aan die kant. Nie meer 25, maar 35 minute. Dis HTS, hulle probeer hulle ophou daar. HTS, nou sê die skynsregter, nou moet jy hom gebruik. Moet jy hom gebruik, as hy nou gaan grond toe gaan of nie gaan uitkom daar nie. Dan gaan dit beteken dat hulle gaan hulle gronde met hom. Daar is ATS wat wegkom met die bal. ATS wat daar weggekom het met die bal, skitterend gedoen. Nou blaas die skynsregter hard op sy vlekkie. Hy sê daar is 'n man wat van die kant af in gegaan het. En seker die man, hy het al die strafskop gemelk. Hy gee vir Derek Besuit nou. Derek Besuit nou kry hom uit hier na die ander kant toe. Dis die buitesenter. Dis Waldino Gogol. Waldino Gogol kyk daar binnekant terug na Derek Besuit nou toe. Hy val oor en hy druk die 3. Meneer Matthies sê hy is reg daar, Derek Besuit nou druk die 3. Nou dit vinnig gegaan, Dani. Nog een mooie 3 in die wedstrijd. En soos ons gesê, dit gaan nie die laaste wees nie. 17, elke is die telling nou, Fanny, gelijk op. As die doelskop wat wacht weer. So het sal ook die eerste keer wees wat HTS voor is in die wedstrijd. Ja, sal hom oorgeskop kry. Kom ons kyk, Erik Sjewoete. Hy het gewengde, welslaan met die skopskoen gehad nog. Maar net miskien kry om hierdie keer. Ja. Erik Sjewoete, hy kan van die kantlijn af palen toeskop, nie kantlijn toeskop nie. Van die kantlijn af palen toe, omgedraai. Wend op daar, wie gee so 'n bietjie. Is so makkelijk geskop nie, Derek Besuitnout, hy kan nie vir ons so makkelijk gemaakt nie, maar wat tel is die 3. As opgestorm daar dier in Pieter Grobbelaar, sê die lijnrechters, nee, hy is nie daar nie, 17 elk, Erik Sjewoete.
kan nog niet gezien, zo 8 minuten wat oorblij. Je was kennelijk nou al net zo 5 of 6 minuten in die helft wat oorblij. 17 jaar, daar zit 6,5 minuten wat oorblij in die helft. Of is het 5,5 geweest? Nou, vinnig gekyk. Moet je meer vinnig kyk. So HTS wat ook 2-3 gedruk het. Of is het nou 3-3, Fanny? Ik denk dat ik kom het telgoe hier bij mij is 5-10, hulle 3-3 gedruk. Derek Besuyn het, Ulrich Mutsuana en Kiestings Boonjo. Dat is 3-3 tegen 1 vir Grootfontein. Dat is reg. Grootfontein die verskil is, hulle die strafskop bepale toegevat wat hulle kon kry. Dis 9 punte, 12 punte al werk geweest vir hulle. Nog net 1-3, onverdeelde 3, Grootfontein daar die bal afgevat. Kom hulle voor die koetsie. Geen my daar na sy loskakel toe, Engelbrecht, hier kom hulle met hom Grootfontein, as hulle hier kom, dan is hulle baie, baie sterk. Daar kom hulle nog altijd Grootfontein, daar word een man omgedop. My skynsrechter sê, as gaan skram en is HTS skram, bal is aangeslaan daar deur Grootfontein. Bal aangeslaan. Ja, Zachary Heyman, hy staan klaar met die bal in die hand daar, hy is die kaptein van HTS. Kiestens Munjo, die onderkaptein, is baie, baie goed as jy jou kaptein en jou onderkaptein skramskakel en agste man kan kry. Communicatie is net soveel beter altyd dan. Voor die koetsie, hy staan nie met sy hande op sy sy, hy wacht dat hy kan ingooi. Littig, van die manne gebind. Sterk skram, kyk hoe loop hulle met Thomas Grootfontein. Ja, is opgestaan in die skram. Hulle het opgestaan daar in die skram, HTS. Hulle kon nie die druk vat, hulle het opgestaan daar, hulle sê ons gaan pale toe, meneer die skynsregter. Adrian Nel, hy is die man wat kon kyk of hy dit kan 5 uit 5 strafskoppe maak. Goeie techniek daar in die skram, Fanny, want HTS het groot voorspelers hoor. Ek dink hulle weeg waarskynlik as 'n pak so bietjie meer as die Grootfonteiners. Ja. Maar dit het geen rol gespeel daar nie. Ja, nee, wat dit het nie. Die Grootfonteiners hulle het 'n sterk skram nou daar gehad. Want hulle stel hom as hulle hele dykie sterk, skerk. Hy is sterk, en hierdie keer het hulle die strafskop in die skram uitgekry. Adrian Nel. Sit 15 meter in, bal gestel. Kom hy. Ja, hy maak so weer 'n keer. Hy maak het 5 uit 5, en dan maak het 20-17 nou. Hulle is nou weer 3 punte voor, so net voor halftyd. Kom ons kyk. Of hulle... Ja, kyk daar, daar is net so 3 minute wat oorblij in hierdie wedstrijd. Net so 3 minute wat oorblij in hierdie wedstrijd, so dan is het halftijd. Kom ons kyk dat Grootfontein, hulle sal baie graag as die voorlopers in halftijd wil ingaan. Klein sielkindige voorsprongetjies, dis eindelijk al waar het gaan. Waar die bal aangeslaan daar, is het achter toe door Grootfontein of aangeslaan, hy is aangeslaan door HTS. En ek denk toe is hy daar ook nog aangeslaan geweest door Grootfontein, maar HTS om eerst aangeslaan. Is Grootfontein, hulle kan skram. Ja, as een lieflike dag voor rugby, kyk, glad die koud vandag nie. En die mense kom uit, in die paviljoen, hierna vanaand toe gaan hy stampvol word. Ek sê my vriend, hulle gaat vir hom stofdig sit. Dan kyk, as het nou so vol kan hy dan ook nog raak, die later vanaand toe. Sak hulle, ja, voor die koetsie, hy wacht af neer dubbele 7, neer dubbele 6, sê sit hom in nou maat. Ek is so, kom uit. Oh, die bal bietjie losgelede, hulle vang hom daar achter die skram. Hy gaan grond toe, kyk hoe mooi het grond toe gegaan gekry. En soms heb wat die bal in die handen kry, hulle hou hom op nog, soms heb, ja, daar die zwaar groot voorspelers van HTS, hulle kry reg om hulle op te hou. Hou sit hem die achterlijn, oh, is Pieter Grobbelaar wat die bal achterlos, hierdie kant toe, al een bietjie sokker gespeel daar, HTS. Ja, maar is die heel achter, is Rezaris. Razaris Joseph, hy kry die bal in die handen, gaan hy grond om met hom, het hom veilig gemaakt. Charles Janka drak op een trikje terug. Dan kry hy hom uitgeskop, hulle nie ver uitgeskop, hulle is glad nie veilig daar waar hy nou is nie. Hy is glad nie veilig nie. Soms een bewegende cameraman daar, sy post draf, Andrew Kapoffi. Van die Grootfontein wat beslis die oorhand nou in die skram begin kry het. Maar baie min lijnstaande wat ons nog in die wedstrijd gesien het, van die baie van die lijnskoppe wat ook nie uit was nie. Ja, ek denk HTS het nog nie een van die strafskoppe uitgeskop nie, en die Grootfontein kies om hulle strafskoppe palen te skop as hulle daar nabij kom. Baie goed gedoen die Ruitse Kutsie, maar hy krij nie die bal gewen nie.
goed gecompeteer in die lijn staan. Die komen nou, ATS. Ja, kijk daar zo. Petrus Engelbrecht. Sê, hy sê, jylle was onkant gewees, Grootfontein. Het baie hard gewerk om die bal op te hou daar, maar het was alles nodeloos gewees daar. Kistings Munjo. Is hy oor die lijn? Inderdaad, is hy oor die lijn? Daar nie, met hom het hulle nie plan daar, lyk het vir my nie. Ja, die bal so boop sy skouer vastgehou. Ek dink, dit was dalk vir 'n oomblik bang, hy bal gaan lospad. Ja, ek dink hy het seer gekry ook nou. Skynsregter wat dadelijk daar vir die noot op gewys het om nader te kom. ABS, nummer die koostou, 22-20. Ja, nou is hulle die twee puntjies voor, ATS eerst in die wedstrijd, net voor halftijd. Hoe belangrik kan dit toch nie wees nie? Ja, is die halftijd toeter wat blaas daar. Nog die doelskop wat wag. En dan is ons by halftijd. Nou ja, as die man die skouer so kan rol, dan lyk het nie na ernstige besering nie. Ek dink ook hy sal reg wees. Doodseker. Tenminste is dit nie alles af nie. Nou ja, sy tweede drie in hierdie wedstrijd. Ja, die man wat nou kan paal het skop is Alessandro van Wyk. Hy het nie oorgeneem by Erik Chivoet, he. Kyk of hy nie meer geluk het. Sy versier dat ook so bietjie beter in is en ingeskiet is. Sit, ja, kom hy voor en toe. Alexander van Wyk. Ja, hy maak nie 'n fout. Hy is nou skielik voor met 5 punte. Is ek nou reg? Nee, 4 punte. 24-20. Dis die halftyd telling in die guns van ATS. ATS, dis in die guns van ATS. En in hierdie wedstrijd is rustig, ons is nou net weer hier terug, bring ons weer die hoogtepunte in hierdie eerste helft, waar was baie van, hulle speel baie baie goeie rugby, al twee hierdie spanne. I studied medicine. I studied geology. I studied the Bachelor of Science. You start to heal people, touch patients, you touch lives, you save lives, you realize this is really what you want to do and you never get tired. Having graduated from the University of Namibia, I was able to open my own law firm and help people attend to their legal problems. Let's do the things that must be done and make it great. If you want to do it, just do it. That's what I wanted to do. So the sky is the limit. My UNAM, my pride. Tourismus Namibia is a weekly tourism show that brings you the latest news in the tourism industry and topics related to that. If you would like to feature your brand or campaign on this platform, contact tourismus@synergy.com.na for news and advertising related queries. Tourismus, bring the world to Namibia. As Grootfontein Rugby 21 en ATS 1, halftijd 24-20, is hy, kom ons bring vir die hoogtepunte van die eerste helfte, waarvan daar redelijk baie was, die wedstrijd redelijk witplank gery, ATS maar net die kort voor halftijd, hulle beginne voorloop. As ons kyk daar, kyk daar die sterk hardloop daar gewees, dit is hulle vaskop voor hy, dit is Ocha Kapama gewees. Maar toe is het strafskop Adrian Jal uitgedoen wat hy moet doen in hierdie wedstrijd. Hy het die telbord aan die rol gehou met sy strafskoppe. Hy het nie minder as 5 daarvan oorgeskop. Daar was die eerste een, tweede ene. Weer een keer maak hy so. Goeie skopvoet aan hom. Af aan die keer gelaf.
is het HTS, het lid teruggeslaan, aan baie vinnig, hierdie kant toe, daar die kant toe, en dis Ulrich Mochuana, hy val oor en hy druk die drie, eerste drie vir HTS. HTS natuurlijk die span waar die meer drie gedruk, ek denk hulle het al drie gedruk, vier gedruk dalk, vier drie gedruk, as wat oorval die eerste en enigste drie, vir Grootfontein is Ocha Kapana. Ongelukkig het hom nie vir doel gekry nie. Hierdie was 'n strafskop van Adrian Nel gewees. Weer 'n keer oorgeskop daar. Het nie een van sy strafskoppe misgeskop nie. Kyk nou na hierdie drie, tweede drie wat hulle gedruk het. Mooi daar. Staan hy daar een kant toe. Skistings Munyo kry die bal daar van Alexandro van Wyk af. Hy val oor, druk die drie, verdediging onkant gevang daar, verdediging alles geskuif. En toe is het speel hom net daar die bal binnenkant toe. En hy druk sy eerste van 2-3. Dit is Erik Chivute. Chivute, hy het so 'n bietjie gesukkel met die skopvoet. Hierdie een was voor die paal, hy het hom oorgekry. Sit twee kykers, Adrian Nel, nog 'n strafskop. Hy het die telbord aan die rol gehou. Sy strafskop, maar op 'n call het HTS se 3 net te veel geraak. Sy kyk strafskop HTS. Sy man wat aan die kant af ingegaan het. Is dit Zachary Ayman, hy kry vir Derek Besuidenhout, kyk mooi, Derek Besuidenhout, hou nou nie op hardloop nie. Hy is heel achter, daar is Erik Chivute, en nou gee daar binnenkant toe, Derek Besuidenhout, hy is daar om die bal weer te kry, en hy druk die drie. Goeie drie, dit was hulle derde drie gewees daar, Derek Besuidenhout. Hy sit weer Adrian Nel, hy net voorgehou het daar, met sy skopskoen het hy hulle voorgehou, hy drie puntjies voorgekry, en toe sit HTS, omkant gewees was die groep gewees daar deur meneer Du Plessis. Sê, Zachary Ayman, vinnig speel hy om. Aan die ander kant toe, Kistings Munyo, hy kry die bal onder beheer gehou en hy val oor en hy druk sy 3. As 'n man wat daar met 'n groot van die hand wys, hy is aangeslaan, Alexandro van Wyk. Hy is die man wat toe die doelskop oorgeskop het. Dis die telling 24-20, daar sy. Ons is nou dadelik terug, lyk my hulle is weer op die veld. Ons is reg vir die tweede helft. Inderdaad, so HTS waar op die veld draf, is net so besig nog Harry telbord van ons uit te sorteer daar, 35 minute, is so lank oor is in hierdie finaal, wie gaan het wees, Grootfontein daar die noorde, of HTS, hier in die hoofstad uit, 24-20, daar nie baie wat hulle skei nie. Min te kies tussen die twee spanne, wel die einde van die eerste helfte, wat ek dink hy groot voorspelers van HTS verskil gemaak het, maar ook foute aan die kant van Grootfontein, wat hulle die bal laat afstaan het, naby hulle doellyn. Hulle kom mag in menings om uit dadelik Grootfontein weer op die aanval. Uit Grootfontein, hulle sal baie baie vinnig daardie agterstand wil uitwis. Kom hulle met hom Pieter Grobbelaar, hy kry so hospitaal aangee. Hy die verdedigers die bal saam gekry, nie ver nie. Moet sien, hy die bal uit. Nou gee hom daar vir Ocha Kapana, hy is lekker sterk om hom vorentoe te vat. Sy is weer daarby. Gee hom weer uit daar op die tone daar, Pieter Grobbelaar, hy kry die bal in die hande. Wat so 'n bietjie lank gehou vas daar in die duitslag. Hy is Johan Vermaak wat hulle daar probeer afveg. Kom hy uit weer na Kutsie toe. Dan gee hom weer daar vir Ocha Kapana, Ocha Kapana, hy gaan grond toe met die bal. Reg geval is reg so, Kutsie. Breek hulle binnenkant toe nou, Pieter Grobbelaar, breek hy binnenkant toe. Hy is nog wat Adrian Nel wat aan die achterlijn is, daar gaat die man grond toe, dis Charles Janka. Hy sit nog altyd Grootfontein, dis 5 meter van die doellyn af, drijfel hulle eenvoudig vorentoe. Hulle grond toe, kom hy uit na Kutsie toe. As die 5 slot wat daar oor die lijn is, hy is reeds oor die lijn en hy druk die 3 daar. En die 3 word gedruk deur Hyrum Herman. Hy druk die 3 daar, ek het nou net al van 103 gekom daar, maar toe was het Ocha Kapama gewees, en hy druk die 3. Ocha Kapama van Grootfontein Rugby. Hierdie keer, is weer Ocha Kapama. Hierdie keer Ocha Kapama, kry vir hom, en hy en Herman, heeltemal by mekaar aan mekaar. Lyk vir Ocha Kapama, speel slot, en nie soos ek kom het die 3 voor hy nie. Een beetje vinnig daar kyk na hulle, ek dink ons het het so'n beetje verkeerd daar he. Maar as kom ons hou vir Adrian Nel dop, kyk of hy die doelskop kan oorskop. Adrian Nel, hy het baie goed gedoen met die skopvoet tot nou toe.
Ek weet die doelskop kan bijvoeg, dan gaan dit beteken dat hulle met 3 punte weer voor is. Is belangrijk om 3 te druk. Kom hy voor en toe, hy is nie daar nie, dit maak dat hulle met 1 puntje voor is, daar nie, 25-24. Is Grootfontein wat weer eerste bloed trek, net soos in die eerste helfte. En ek denk hulle wys ook daardeur, jy weet, hulle het gekom, windhoek toe gery, al die pad om te kom wen. Hulle is nie hier om rugby te kom kyk nie. So HTS se taak is vir hom uitgeknip as hulle die kampioene wil wees in die onder-19 C-liga. Heel waarskynlik is dit so, Grootfontein, hulle het nie 450 km vir niks gery nie. Jy weet seker nie. Is dit, die man is in nommers geslag so 'n bietjie deurkyk dat ons net daai Byron Herman en Ocha Kapama, dat ons hom in die bed kan sit nou vir ewig en altyd. Ons so, net ATS nommers, meer die plesie, hy beduie daar bietjie. Nommer 4 is Aitje Kutsie. Nommer 5 is toch Byron Herman. Ja, nommer 5 is Byron Herman, doodseker. As hy wat daar die tweede 3 gedruk het. Nommer 19. Kom op die veld, is Waldo Smith, lyk vir my vervang vir Aitje Kutsie. Dit is my wat vir Aitje Kutsie vervang. Ja, dis doodreg so, dis Ocha Kapama speel met die 5 try en Hyrem Herman speel met die 17 try. Dis nou het ek hulle uitgesorteer Dani, nou kon ons aangaan nie meer. Mooi skoot. As ATS. Hulle is al weer al dadelijk op die doellijn daar, dis my interessant hoe vinnig hulle terugslaan HTS. Vinnig HTS terugslaan as Grootfontein 3 aangeteken en dan slaan hulle baie baie vinnig terug. Hierdie keer kry hulle skram teen hulle 5 meter van die doellijn af. Is Kiestings Munyo, hy is nog daar. Ek dink hulle wil hom daar hou teen alle met alle mag en krag. Nou, moet jy kyk aan die ander kant, is dit Johan Littig wat daar staan. Het lyk soos Johan Littig, dis Pieter Littig se pa. Ja, is inderdaad. Johan Littig, Pieter Littig se pa. Hierdie keer die groot 8ste man wat die bal aangeslaan het, anders was het sy derde 3 gewees in die wedstrijd. Ja, is Johan Littig, is die ouwe broer van die 2 Littig, sy ander is Pieter Littig. Sy sien Johan Littig speel daar vir Grootfontein Rugby en ek het draai gemaakt daar by die Namibiese oefenkamp in Stellenbosch hierdie jaar. Dags. Hulle kan hardloop Dani en hulle kan rugby speel. Glo my vry. Saam met hulle teen hulle gespeel en gehardloop en alles gedoen. Sim. Aan wat daar 'n inlei het. Lyk my tog as een van die Grootfonteiners. Ja, Somsep, hy voel nie te lekker nie. Hy vat daar aan sy arm. Maar hy gaan aanspeel. Gaan nie sommer afgaan nie. Kapama. Sit voor die Kutsie, uit bal in hand om in te gooi. Voor die Kutsie, blaas die skynsrechter in die duplessie, blaas net voor hy die bal in sit. Sien daar is een foutkie, hy praat daar lekker van met Barry Kutsie. Die fout leed daar by Haker, want hom en Somsep. Rivaldo Somsep. Sjals daar met hulle 2, sê julle moet kyk, fout leed daar by julle. As dit een man, hy klap hulle net so bykie daar, 2 slotte daar, sê julle moet die voorheer help manne. Sterk skram, Grootfontein, nou hierdie keer gaan hy, skram, straskop na ATS toe. Het gaan hulle maak, ek dink hulle gaan hom net tik. Kyk al klaar hier na Kiestings Munyo toe. Ja, daarom moet dit daarom nie so opzichtig laak nie, hy stuur die bal hierdie keer net aan, Derek Besuit nou toe. Ja, is Grootfontein, skitterende werk, hulle daar die bal afgevat, Grootfontein. Hulle word nou nie meer door Kiestings Munyo beïndruk of geïntimideer, lyk het vir my nie. Nou besluit, ek dink die afrigters het gesê, kom aan, julle kan hom vastvat, maak het 'n spanpoging. Charles Janka, hy die bal verloor agtertoe, nou kry hy daar vir die lekwissiek op sy... Engelbreg, die kaptein, nee, dis die Engelbreg nie. Dis nummer 17 wat op die veld is, of nummer 19 is Waldo Smith. Hy slaan die bal al Grootfontein, ATS, hier kom hulle met hom, Erik Chavute. Hy skop net die bal daar oor, maar dis Rezaris Joseph. Hy was recht daar achter Rezaris Joseph, kyk hoe ver skop hier die bal.
Daar was 2-3 mannen van ATS. Ik zie nog hier die Grootfonteiners hier. Nou kom hulle by. Cesaris Josef, hy word plat gehardloop daar deur Waldino Gogol. Hy sit 'n voordeel uit daar, blaas meneer Du Plessis hard daar. Hy sê daar's 'n man wat die bal doodgemaak het van Grootfontein. Hy sê kom ons kom eers bietjie uit mekaar uit daar. Meneer Mathé, hy het ietsie te sê. Assistentskeidsregter aan die ander kant. Mathé. Kijk daar rond, dan roep hy een man daar van Grootfontein nader. Dus kom jou maat echt in zover loop, is jy jonger as ek. Dood zeker. Sit hem. Een pijnkie verskil. En ek denk... Hy is daar met... Petrus Engelbrecht gesels. So ek het al die teken gegeet dan. Gevaarlike duikslag, wat is wat sê hy? Ek nie daai in gevolg nie. Hoe later, hoe kwater, hè? Dit is gevaarlik om dat een keer te laat glip. As jy hom laat glip, het jy moeilikheid. Die kom hulle, as Erik Shebute, Erik Shebute. Hy gaan nie neer as Erik Shebute nie. Dit is een slot wat soos een heel achter haar loop. Dis, Bichita Kachivivi. Bichita Kachivi. Hy druk die 3 daar onder die palen, maak het makkelijker vir sy skopper. Hulle is nou weer voor 29-25, as die doelskop wat wacht. Hulle kan 6 punte voorkrim, dit sal beteken dat Grootfontein met nou baie vinnige verdoelde 3 aanteken. As hulle om hierdie wedstrijd net nabij te hou, dat hy nie onder hulle uitraak nie. Die wipplank wat weer geswaai het en Grootfontein nou in die bokant. Alexander van Wyk. Hy het nou net al die doelskop oorgeskop as ek het nie mis het nie. Nee weer aan pale toe. Ons kyk, hierdie keer is dit voor die pale. Maak hy so. Drie maal te doel deur die loskakel Alexander van Wyk. 31-25 en gaan saam APS. 31-25. As ons net weet, hier kyk daar. Kiesingsmonio. Zagre Ayman. Hy vraag, kan ek speel? Hy sê, ja, jy kan speel daar. Hy kry die bal daar. Die tweede ontvanger van die bal is Kiesingsmonio. Kyk daar. Hy hardloop baie sterk. Hy is een groot man. Hardloop vinnig daar. En kyk daar. Bichita Kachivi. Hy is goud werd gewees daar. Hy hardloop soos 'n vleel daar saam met die. Hy en Kiesingsmonio. Hulle hardloop soos 2 agterspelers. En hulle druk die 3 daar. Vir ATS. Sit, as hy hier kyk daar, lyk van die bal was vol uitgeskop gewees. Ja, hy was direct uitgeskop gewees deur Grootfontein. So, dit is 'n skram op die middelkolletjie vir ATS. Grootfontein, hulle sal nou moet alles uithaal. Hulle sal moet alles uithaal. Daar ons telbord is terug. Baie, baie dankie aan ons technische mense hard gewerk. En hy is terug daar, kyk daar. Rest 10 minuut te verstreek in die tweede helft, 31-25. Grootfontein teen HTS. HTS loop voor. In die 119C finaal. NSSR is die Standardbank Liga. HTS ondersteuners, hulle is hier so. Hy sit Zagre Ayman, hy kan die bal in sit. Oeh, skerp skram daar deur Grootfontein. Het sê meneer Du Plessis. Vinnig geblaas daar, toe hulle grond toe gaan, toe blaas hy dadelijk. Somsep, hy praat daar met Somsep. Kom sê, hoe is dit meneer? As dit die ek wat die oorhand hier gehad het, die uitdruk had tegen een sterk man. Tegen Orwell Vrygang. Druk hy daar. Hy toets net daar die stoel daar van die, van sy flank en sy slot. Sit lekker op hulle. Gooi in, Zagre Ayman. O, kyk daar, uitgekom hierdie keer. So, kom ons kyk daar, Grootfontein vastkop. Nee, aangeslaan, dit was die beroep, dit was het gewees daar, ek wil nou net sê, daar nie, as hy straskop nou nie na Grootfontein toe gaan, wat nou nie, daar sien ek 'n paar blauw kouse uitsteken, 'n paar blauw stevels, as dit soms heb, het nou uiteindelik seker maar die strijd gaan gewonne gee, hy het nou sy skouer bykie daar seer gemaakt aan, naar die laaste skram, lyk het vir my, denk jy dit baie, baie, baie voor hy, dekking op die bank nie. Kom ons kyk. Maak.
Ja, ik denk hulle roep daar nader. Ja, knik hulle weer een keer. Die lot hier teen die kant, hulle wacht vir baie bevestiging voordat hulle iets doen. Ja, Petrus Engelbrecht, hy kom net kyk daar. My spanmaat, hy tik hom op sy skouer. Ek dink wat hy vir hom sê is, hy sê ons het nie baie dekking op die bank op voorin nie. Jean-Pierre Botha. Hy staan hier op die kant, ek sien hom nou hier op die kant staan. Van camera af. Praat hard daar. Sal nou een paar skuive moet maak dalk. 31-25-119 C finaal. Standardbank, NSSRI Liga. Is meer André Besuidnout van ATS. Kom hulle nou met die draagbaar. Maar soms heb nou vat. Ek vind toch is dat ook een nekbesering, dus kom hulle die draagbaar bring. Ja, zie. Koedebol wat hier rondloop. Hy maak reg. Koedebol maak reg hierso. Die volgende wedstrijd is natuurlijk in die 115A. Windhoek Gymnasium WAS. Ja, as foto's daar, samen met die Koedebol. En dan na die eindse twee spanne, ook in die strijd om die onder 19B liga. Ja, inderdaad. Twee WAS Gym wedstrijde wat kom. Soos net, hy kyk daar, hulle is daar vir Erivaldo soms heb. Hy gaan die veld verlaat, bedraagbaar is nooit lekker om dit te sien nie. Baie belangrik dat veiligheid altyd eerste kom, enige moontlike nek of hoofbesering of ander ernstige beserings. So. Ja. Sit, maak hom net daar reg. Is nou om op te hel, ek mooi hou die nek stabiel. Is die belangrikste ding om die nek net stabiel te hou. Ja, sy. Op die draagbaar is hy. Om vastmaak daar. Om vastmaak. Ja, hulle gaan hom toch maar vastmaak. Het al te veel video's gesien van ouens wat afval. Ek denk ons noodhulp mense, baie professioneel, wat ek verlede naweek ook gesien het daar. Een paar slechte beserings verlede naweek gewees, en hulle was baie professioneel gewees. Sit, ja. En dan vasthak. En die bande so skuif, lyk het vir my, laat hy pas. Maar oor die bors. Ah, zeg die Heiman en Alexander van Wyk, hulle kom sê net, sterkte ou maat. Goeie gebaar daar van die opponente. En die dier kyk weer vinnig. Is dit daar die drie gewees, had die tweede drie wat Otsa Kapama gedruk het. Ja, is inderdaad, Otsa Kapama is die tweede drie vir Grootfontein wat hy gedruk het. Goeie gewerkte drie gewees. So Kapama, hy is sterk, as hy daar kom, is hy moeilik om vast te vat. Ons is terug by die strafskop, wanneer is hy gewees net, hierdie was Kiesings Munio daar, die mooie drie wat hy gemaakt het vir Bejita Kachewi. Kyk haar, hard gehardloop, en het om die eerste verdediger het hy geklop, en toe daar vanaf, hy is sy langbene gerek, en hy het vir Kachewa, het hy oorgestuur, om, of Kachewi, eerder Kachewi oorgestuur, om die drie te gaan druk daar. Baie opwinding gewees alreeds hier in die eerste 10 minuut. Ja, nou gaan die wedstrijde baie vinnig op mekaar volg, heel waarschijnlijk. Ja, as voor die Kutsie uit die bal in die hand daar, kom ons kyk wie gaan nou vir hulle vooruit kom speel. Nummer 22 is op die veld, dis Emmanuel Ogeroep. En dan nummer 19. Nummer 19 is nou net al op die veld gewees, hulle gaan hom nou laat nummer 19. Dit is Waldo Smif. Hy gaan nou haker speel en dan het hulle vir Barry Kutsie vooruit toe geskryf, saam met Otsa Kapama. Dis die skuiwe wat hulle nou daar gemaakt het, kom ons hoop, het beïnvloed hulle nie te veel nie. Nou sak hulle daar, gaan hulle grond toe, dadelijk daar. Maar is daarom hier aan Otsa Kapama se kant. Is toch altyd aan nummer 17. Hy is ook op die veld, maar 17 is lang al op die veld, is Hyrein Kutsie.
17 is al lang al op die veld daar. Heitje Kutsi is ook al vervang geweest. Kom hulle nou met hom, dus Adrian Jal wat die bal optel daar achter. Kijk, vader Jal hoe sterk hardloop hy. Adrian Jal is bykans by 22 meter lijn, nou gaan hy grond toe. As hy Kutsi, as hy achtste mag het deel, skramskakel nie. Hy sit in Barry Kutsi, hy gaan grond toe. Hy is voor die Kutsi by. Geem hy die na Luttig toe, Luttig, hy vat die verdediging aan daar, eerste die keer is hy deur, nou vat hom vast, binnen die 22, kom hy uit voor die Kutsie, breek hy binnenkant toe, Petrus Engelbrecht, Pieter Grobbelaar, terug naar Barry Kutsie toe, kyk vir Barry Kutsie, hy swing daar na binnenkant toe, hy is nog altijd op sy voete, Barry Kutsie, meter van die doellijn af, kreeg hom gestop, hou sy hulle manne daar, bietjie laar bekom, hulle sal nou baie graag drie wil druk, Grootfontein, en om verdoel daar, dis die belangrike ding, is het weer Ocha Kapama wat daar op die grond is. Het sê meneer Duplessis, hy sê hy is opgehou. Ja, is inderdaad weer Ocha Kapama gewees. Sy was opgehou gewees, sê weer daar vir hulle, ek het gekyk, hy was opgehou gewees. Terug manne, sy doellijn in skop. Ja, dis nou daar die ene, skop jy hom uit, dan krij die ander span die lijn staan, skop jy hom nie uit, die krij hulle die besit. Skop, is hem Alexandro van Wyk, wat met skop, Akke met hierdie ene uit, om ver veld opgeskop, is die beste ding wat jy met hom kan doen, kyk hoe ver wen hy veld nou, ongelooflik, by die 22 meter van, hy skop hom uit daar, by die 22 meter van Grootfontein, dis waarvan van Warelaf nou weer moet begin speel. So 20 minute oor in die wedstrijd van nie, so as baie wat kan gebeur. Grootfontein sal beslis redelijk vinnig weer die telling minstens wil gelijk maak en voorkom. Ja. Het help jy, los dit vir later nie? Nee, dit gaan jou niks help nie. Jy sal moet nou so vinnig as moontlik, ek help jy probeer, ja, hulle sal nou so vinnig as moontlik met punte aanteken, drie sal moet, hulle sal met die drie druk. As Grootfontein hulle kan die bal ingooi. Barry Kutsi, hy gaan nog hier ingooi in die lijn staan hanteer. Hy kon het vir Adrian Jal nou daarvoor geskuif om te kan optel. Chakapama, Arem Herman, hulle tel hom hoog op. Maak die bal veilig, dis die belangrikste. Maak die bal veilig, is Petrus Engelbrecht, hy skop wat hier die manne van HTS was. Wow, bal wat daar uit, sjoho, Dani, hier is groot moeilijkheid nou. Bal wat daar uit Barry, of voor Rico Tsie is sy hand gerik word dier Alejandro van Wyk, en hy druk die drie daar, en dit maak hulle nou een groot verskil daar, hulle tellingsskil daar na 36 toe, wat dan nou reeds 11 punte is, met die doelskop wat wacht, so hulle kan nou eindelijk met amper 2 verdoelde drieën voorloop, makkelijke skop wat wacht daar, Alejandro van Wyk, het is beslis een gevoelige slag. Baie gevoelige slag. Nou vir Grootfontein toegediend daar. Barry Kutsie. Waar die bal uit sy hand uit gerik het geword daar. En die bal uit sy hand uit gerik is. En nou sit 38-25. 13 punte is hulle voorsprong. Nou HTS. Is die meeste wat hulle sekerlik nog voorgeloop het in die wedstrijd. Grootfontein. Hulle sal nou moet vinnig uit hulle sluimering wakker skrik. Die hulle dalk daar in die skrams nou ook dalk kan moeilikheid kry nie. En wat dink jy sal jy om beduie? En wat dink jy, hy sal dalk beduie hoe die motorfiets moet rui? Ek hoef hy bykie raad gee daar oor die skrams. Want die kaptein wat daar vraag, dink ek, want hy het sy slotte, het is ook om hulle sikkel in die skram. Ek dink hy het een probleem met hoe die skeidsrechter die skrams bestuur en hy wil net ja, ek denk so, ja. Hoe sy slotte moet inkom. Janko Brennan, hy, as my Herman Rus het net die gevraad, hulle moet aankom, ons is achter. Dan gaan die plek wees vir extra tyd, as het moet nodig raak die dagslag nie. En, dis eindelijk sleg, maar as baie beserings ook, ons kan nie daar iets doen nie. Beserings vat net so lang, jy moet het recht bestuur, anders het jy moeilikheid daarmee. Petrus Engelbrecht, huiskop, hy krij die bal daar vir vrygang. Kijk hoe skitter is daar die bal afgevat daar dier Grootfontein. Dani, hy het besef, ons sal nou moet punte aantekening. En het baie vinnig, dan denk ek, dit is Adrian Nel gewees. Maar daar die bal baie onseremonieel daar by vrygang net eenvoudig afgevat het.
Dis Orwell Vrygang. Hy self 'n groot man. Ja, die bal net eenvoudig weer hom afgevat. Hy sit Grootfontein, hulle sal baie graag wil hê 3 druk terwyl hulle daar is nou. Kom uit hier na Grootfontein toe, hulle staan vir my bietjies te veel rond. Dis Petrus Engelbreg, kaptein. Hy swaai daar na binnenkant toe. Gaan hy grond om die bal te plaas, Hatties wil hom opgehou het. Verseker. Barry Kutsie kry die bal uit. Is Pieter Grobbelaar wat binnenkant toe breek, hulle het vir hom gewag daar. Hy sit, is nog altijd Grootfontein, voor Rikotsie, hy kry die bal uit. Weer voor Rikotsie, hy kry die bal uit en dan Pieter Grobbelaar toe, Pieter Grobbelaar. Hy kry deur die verdediging gebreek, 5 meter van die doellijn af. As, wat sê die skeidsregter nou? Hy laat droep hulle terug daar. Hier die strafskop, reg voor die pale. Ja, die skoppe sal nie nou help nie, hulle sal hom dalk maar moet tik en gaan. Maar moet vinnig speel, dis maar al. So wat hulle ook doen daar. Ja, hy kom hy nou is vir Barry Kutsie. Baie naby in die doellijn was. Man wat daar oorval is daar man oor die doellijn. Meneer Du Plessis moet toch sê, hy is weer opgehou nie. Hy het hom inderdaad weer opgehou, meneer Du Plessis. Hy sê dat die man het gepraat daar. Ja, dis sleg, kry hulle die strafskop, hulle het hom vinnig gevat, Alexandro van Wyk, vinnig gevat daar, wat sê meneer Kutsie? Ja, die is moet nou dop hou. Hulle het so 'n maniertjie aan hulle om partykeer nou te beginne praat en onder die opponente se span in te kom, meneer Du Plessis. Ja, ek weet nie, Dani mag hom sê, as kan jy direk oor reageer? Ek dink hy moet sy dissipline afdruk. Hy was... Ek weet nie wat die spelers van Grootfontein daar gesê het, as hulle nou iets gesê het. Ja, ek dink hulle het bevraagteken of hy weer opgehou was, heel waarskynlik. En ek dink hy dalk nie daarvan gehou nie. Grootfontein moet maar bietjie rustig bly ook, dink ek. Dit gaan hulle ook nie help as hulle die Himere verloor nie. Nee, glad nie. Hulle is agter en is ver agter. Hulle sal met baie punte kry. Kyk, as ons daar is Rezaris Joseph. Hy het ver gevorder. Nou draal hom terug eenvoudig. En dan draal hom oor die kantlijn ook daarby. Maar is, meneer Du Plessis sal moet vinnig beheer kry oor die wedstrijd. Ek dink daar is nou te veel spelers wat praat. Ek Grootfontein het 'n gilde geleentheid daar gehad. Hulle die bal puik gesteel vanaf die afskop en daarna kon hulle net nie afrond nie. Ja. So, hulle het manne daar oor gehad, ja. Maar ja, die skynstrijd beslis, hy is opgehou. Hy sit HTS. Ons kyk wat maak hulle met hierdie lyn staan. Skitterend daar is HTS wat die bal daar veilig gemaak kry. Hulle skop hom, hulle maak hulle intensies baie duidelik bekend. Hulle wil in die gebied van Grootfontein speel. Rezaris Joseph nou kry die bal onder beheer sonder om hom aan te slaan. Dis belangrik. Ja, nou sit hy hom op die voet, Rezaris Joseph. Hy was nog daar in sy kwart gebied gewees. Nou is daar 3 manne wat die bal laat hop. Nou sit HTS wat die bal vorentoe vat in middel van hulle slot. Is Arnaldo Swarts. Haar is een man van die kant af ingekom van HTS. Grootfontein sal sê, dankie meneer die skynsregter. Oeg. En Du Plessis, hy is baie streng. Hulle gaan kantlijn toe skop. Is een wijse besluit. Het is op 15 minuten om die kastaiings hier uit die vier uit te krap. Ja, hulle moet 14 punte ergens uitkrap. Dis die kastaiings wat hulle moet uitkrap daar. Dis 14 minuten, dis nie so makkelijk nie. Ja, die bal is uit. Bal is uit daar. Op die doellijn. Of jammer, op die 22 meter lijn is die bal uit. Sit, ja, as Barry Kutsie, hy kan die bal ingooi in die lijn staan. Grootfontein, sal baie vinnig nou 'n 3 wil aantreken. Hy baie vinnig, as 15 minuten wat oorblij. Nou kry die bal uit, nie baie skoon daar die bal uit gekry nie, Barry Kutsie slaan hom ook nog aan nou. Hy die bal baie slordig daar gekry, ja, dis nou die tyd wat die Himere dalk net kan moeilikheid maak. En is meer Du Plessis wat in die geval sê, daar die bal was skeef ingegooi gewees. Hulle gaan skram en is HTS wat die bal kan ingooi. Hierdie gaan een baie sterk skram van Grootfontein verg. En voor die man is al reeds van die veld af. Ja, nou sit... Grootfontein, kom ons kyk.
de toeschouwers het baie stil geraak. Hier is heel wat van hulle. Sak hulle daar. In die vaste skram. Zeker die Ayman, hulle kaptein, hy kan ingooi vir HTS. As nie een verskriklike ster skram gewees nie, maar nog altijd nie een slecht skram van Grootfontein gewees nie. Hulle het onder druk gesit. En die bal, daar die 22 meter is weer Grootfontein. Net buiten kan die 22 meter van HTS, dis waar die bal kan ingooi. Met die tijd wat voorbij lag, 13 minuten wat oorblij in hierdie wedstrijd. So is een minuut, bykie meer as een punt een minuut. As jy nou loop die tempo met cricket wil probeer vergelijk, wat die lekker gaan werk. Adrian Nel, hy staan hier voor in die lijn staan. Hyrem Herman en dan is het Ocha Kapana. Nummer 22 is Emmanuel Ogeroep. Hy is ook op die veld nou. Hy sê die skynsdrichter is hy weerskeef van gegooi. Ja, is hy weerskeef van gegooi, hulle gaan skram. Orl Vrijgang, hy kom praat hier met Zachary Heiman, hy sê kom ons gooi oor in. Kom ons vat die lijn staan. Nummer 20 is ook vir hulle op die veld daar, dis Stefanus Ashikuni. Stefanus Ashikuni. Hy is nou ook op die veld. Gooi hulle die bal daar ver achter, kry hulle in die handen, is Orwel Vrijgang, hulle het al hulle springers gemis. Weet jy wat beplan was nie? Maar hulle kan ver veld wen, hulle kan wegkom daar uit hulle gebied uit. Rosaris Joseph, hy kry daar aan die andere kant. O, kyk waar, daar hartlip hulle nou, die man in die bal in die handen, hier kry hulle, sal moet vinnig vast was, dis Kistings Munyo. Kistings Munyo, nou wil hulle niks weet meer van hom nie. Sy is nou daarmee jyn. Grootfontein bly in die moeilikheid. Grootfontein bly nou in die moeilikheid. Lyk my, dit was nou verskriklik geweest, dit was omkant en rol. Omkant en wegrol gelijk. Hulle loop nou deur onder die, loop nou geweldig deur onder die vlekje van meneer Duplessis. En hulle tyd raak al hoe minder om punte aan te teken. Van ek dink wat hier so vir my beduidende verskil is, as jy 'n strategie het en hy werk, moet jy by hom hou. Het lyk so half asof Grootfontein hulle spelplan van die eerste helfte, hulle het die druk opgehou, hulle het die strafskoppe gebruik en hulle het ook seker gemaak, hulle behou die bal in hulle agterlyn bewegings. Hulle het al 'n paar keer in die tweede helfte, dink ek, kon hulle pale toegeskop het en hulle het 'n skopper wat pyk vertoon. En nou is hulle agter en weet nou hou hulle nie meer by die plan wat vir hulle gewerk het nie. Ja, dit lyk toch so, dit lyk of hulle plan of ander het. Ek dink soms het sy afgaan, kyk hulle het nie regtig dekking op voor hy achter op die bank gehad nie. En ek dink dit het ook 'n groot verskil in hulle skrams gemaak, maar dalk moet hulle probeer, maar die bal, hulle het nou die balle baie paar keer het die bal voor probeer speel. Ja, dalk is het nou die tyd om maar net terug te kan naan te wandelen gaan, maar hulle kry ook nie meer so baie strafskop nie dan nie. Dis die moeilikheid, die vlekje is nou redelik teen hulle, wat die strafskoptelling het nou gegroei teen hulle. Maar kom ons kyk, net dalk kan hulle twee vinnige drieën druk. Hulle sal hulle koppe moet hoog hou nou. Ja, dis Zachary Ayman, wat daar amper die manne vang daar agter. Daar is een goeie laagvat gewees die HTS. As voor ek moet sê, hy kry die bal uit. As Kerm los ons op by tye in die steek, laat hy ons in die steek hier so. Bal daar bo die kop vastgevat gewees, dit is, ek dink is Littig wat om daar bo sy kop vastgevat het. Nou gaan hy grond toe, hy word uitgeduik in teendeel. Ja, die dinge gaan nie nou, loop nie nou mooi vir Grootfontein nie. Bal word wel vinnig ingegooi word daar. Is Oshie Strauss, hy wil hom vinnig ingooi. Skynsregter sê nee. Toch of daar 'n plaasvervanger op die veld kom. Nummer 16 is op die veld, dis Charles Titus, in die plek van Elia Nehemia, wat een baie stil wedstrijd gehad het, moet sê. En endou dat ek al ooit sy naam gesê het, eerst nie. Hy skynsregter beslis daar, hy was reg ingegooi gewees. Nou sit HTS, hulle gooi die bal nou lekker rond, HTS, nou sal hulle moet keer, vooral wat hulle werd is. Hulle het baie spoed daar. Daar is die heel achter wat die bal in die handen kry, Erik Chivute, maar hulle vat hom vast. Hou blaas die skynsregter hard, hy sê hier die bal hou vast op die grond hou maat. En Grootfontein moet weer uit leie, kwartgebied uit begin speel. Hulle sal nou om moet swoel so ver as moontlik probeer uitkry, dis wat hulle moet doen dalk. 9 minute is ook genoeg tyd, so ek dis ook belangrik dat hulle kalm en berekend speel. Het gaan nie help om oorhaastig te wees en in die proses foute te maak nie. Ja, inderdaad.
Ek vind ons is toch heel wat achter. Ja, ons is precies omtrent 10 minuten achter op hierdie program. Die volgende wedstrijd wat 1 uur moet beginnen. En hierdie wedstrijd moest eindelijk dan nou al klaar geweest het. Alles kan hem daar ook inlaat. En het is weer net de 50 minuten wedstrijd. 25 aan de kant. Zet Grootfontein, hulle het gedoen wat hulle moes doen. Die bal uitgeskop, bykans op die middellijn. Op die halflijn. Sintra het wel die bal uitgeskop het. Ja, as Grootfontein, hulle lijnstaande werk hier lekker nie. Hulle is lijnstaande slordig. Kom hulle met Thomas en Barry Coetzee. Aan de grond toe, hy geef daar voor Rie Coetzee, krijg die bal uit. Hy moet die bal nou seker maak van die aangee. Nie nou hospitaal aangee gee of soets van die aard nie. Maak seker. En die aangee dan nou reg is. Hy sit nog altyd Grootfontein. Hulle wil nou palen toe gaan. Dis nummer, dis Waldo Smith, hy is daar. Hy speel nou hakker, Waldo Smith. Dis nog altyd Grootfontein. Hier lê nog een man, vas op sy achterkop. Nou is hulle weer terug daar in die verkeer in. Probeer die bal net behou eers nou. Die gaten te laat oopmaak. Dus voor Rie Coetzee, daar is die deurgaanplek vir hom gewees, was het Adrian Nel. Daar is die deurgaanplekkie. Nou sit voor Rie Coetzee, hy is weer op sy voete. En storm rammel hulle nog so bietjie. Hulle is nou binnen die halfgebied van HTS. Kom Grootfontein, kort vlak aangee. Staan nou vlak daar, is kort aangee. En blaas die skynsregter op sy vlekkie. Sy was omkant gewees. Hulle wil daar een strafskop gemelk het, HTS. En kom doen hulle dit. Probeer nie maar bal in hand hou eerder nie. Was een goeie besluit daarie gewees nie. Bal voor in de skop, nou kry hulle die bal terug. En hulle verloor die strafskop. Oh, ja dit was nie een goeie idee daarie. Ek weet nie wie daarie besluit geneem het nie. Bal vinnig geskop en om voor in toe geskop ook nog. Is hy oorhaastigheid wat teen ons nou net gewaarskeerd? Ja, inderdaad. Nou het hulle strafskop teen hulle. Daar is nog een man wat om net tik daar, kyk om nou skop en om weer veld op. Ek weet nie wat die idee daar verbonde is nie. Ja, as die bal wat uit daar is, is hy nie dalk aangeslaan ook nie. Wat sê meneer Mathé? Nee, hy sê die bal is net uit daar, is Grootfontein. Daar is nog een man wat hy na het. Ja, Grootfontein, hulle het nie baie op die bank nie. Ek dink hulle het nog een op die bank en dan is het klaar. Nog twee. Ek dink hy man sê daar vir die noodhulp, ek kan nie afgaan nie, daar is hy nog nie. Ek dis dat hy dalk daar vir hom sê. Die Du Plessis. Hy praat daar met Barry Coetzee, hy is die onderkaptein, so hy kan praat. So die bal is aangeslaan gewees. Hulle gaan daar na die 5 meter toe gaan, bal aangeslaan deur ATS. En ek het dit vir my so gelyk. Hulle kan skram. Hulle kan skram, bal in die skram ingooi. Sit Harry Coetzee, ek dink hulle sal nou moet rustig raak. Nou hulle tyd raak nou baie min, daar is net een bietjie meer as 5 minute oor in hierdie wedstrijd. Dan is hy iets van die verlede. Ek dink daar die telling vlei hulle op hierdie stadium nie. Het baie goed gedoen in die eerste helft en daar nie soos jy gesê het, tweede helft lyk het of hulle speel. Kyk daar, nou is hulle werk, hulle skrams ook die eerst mee nie. As Kestings Munio, hy probeer weer daar. Hulle hou hom nou baie mooi dop, nummer 23 is op die veld, vir hulle dis Ezekiel Wanisa. Hy het die bal daar aangeslaan, HTS. Kom uit na Grootfontein toe. Hulle, as een nieuwe man op die veld met een skramp het op, wat ek nou net al daar gesien het, die behalwe is het, nee, dis Renardus Koorts, hy sal een rikkie daarom daai, die spel uit beginne, Renardus Koorts. Hy het stil wedstrijd gehad, hulle sal moet opstaan. Ja, bietjie gehuiver daar. Maar die bal is uit daar, Kouka Littig, breek uit die kant toe, daar die kant toe. Sim, nou kom die bal uit weer daar, voor die kan hem speel, maar hulle trek om daar in. Gelukkig is daar man wat het kan speel, daar is een man wat van die kant af ingekom het. Sjoho! Ja, hy het so van die kant ingekom, maar toe Boer sy eie spanmaat gespring om die bal te beskerm. Is een jammerte, dinge wat, die besluite wat eenvoudig nou ook net teen Grootfontein ja, dis so. Gaan keer op keer. Is so. Ah, die bal ver uitgeskop. Een koopman, hy draf ver. Sit, die Du Plessis, hy gaan nou eerst weer daar naar die andere kant toe gaan. Hy is tot groot frustratie van die aankondigers hier so. Hulle reken hy mors te veel tyd met die beslissings van hom. Ons is achter op die program. En hy laat hom nie baie. Maar wat kan hy maak in die beserings? Dat is baie beserings. Ja, hulle sal my die draagbaar lyk en my weer een keer nader bring.
Ja, maar daar is die man in beheer. Kan ja, is Renato Sports. Naar die sterk loopie. Skeidsrechter is in beheer van een wedstrijd. Dit moet gerespecteerd worden. Inderdaad. Soms een beetje beter om een beetje meer tijd tussen wedstrijden te skeduleren. Weer is niet altijd moeilijk, nie. Het zou ideaal wees. Ja, wat Dani, ons het nergens heen om te gaan, nie. Daar die laatste wedstrijd begin in elk geval eerst 20:05. Ik denk nie, hy gaan later as half 6 op hierdie stadium beginnen, nie. So, kom ons laat maar die beserings toe. En as daar draagbaar moet kom, dan draat ons dit ook toe. Ja, dan kan ons die medaillesermonie so 'n bietjie vinniger maak of het langs die veld hou. Dan kan die spel weer aangaan met die nieuwe wedstryde dalk. Dan kan ons dit ook doen. So ons die verhandigings dalk so 'n bietjie vinniger kan afhandel of dalk net langs die kant van die veld kan afhandel. Dan kan dit ook al werk. As klompplan wat gemaak word, ek dink dit is moeilik. Ja, as die volgende ene hierdie ene. Via is onder 15A, hulle speel teen Windhoek Gymnasium onder 15A. Die eerste wedstrijd Windhoek Gymnasium die onder 14's gelijk op geëindig, maar hulle die lood gewen, so hulle kan die trofee eerst hou, en hulle dan die gouden medailles gekry. Wat ek ook wil maak, is om nie maar twee stelle van die begin af nie. Voor een geval van enige geval, behalwe noodgeval. En die andere besluit nou, ja, ek weet nie, tyd is af in elk geval. As net weer die vinnig kyk na, as een sterk loopie gewees daar he. En, maar die bal wat toe afgevat was daar deur Alexandru van Wyk. En hy, as net daar wat hy gaan vraag, daar meneer Du Plessis. Ek denk is maar net daar by die skram, wat hy net seker gemaakt het van die tekens en die roepe. Wat hy net doodseker het, en is reg. Altijd is er een harder squirt, so is ook al bykie om na van die veld af te kry. Skare beginne aangroei. Boe, Chris van Lille, 14, africhter. Sit, op die skleinsdrechters, die steenskleinsdrechters, Mathieu, meneer Koopman, hulle staan ook daar. Rond. Ik denk, zulke lange onderbrekings is maar voor spelers ook moeilijk. Het breek die tempo heeltemal van een wedstrijd. Ja, is moeilijk om gefocust te blijven, denk ik ook. Ik denk, Adrian, ja, ik zal nu nogal zeker maar $10 wil geven voor zijn gedachten. Nou. Baie lang, denk ik. Kom er nader daar. Die skynstrijd wil daar ook van die wedstrijd dat aangaan. Jean-Pierre Botha. Ik ben die africhters daar, samen met Pieter Joubert van Grootfontein. Ja. En Rabri Meiberg, hij staan ook daar. En zeker maak dat. Het klink ernstig was hier en daar, als ik het zo kijk. Dus dit is die tweede ernstige passering in die wedstrijd. En ik wonder of die africhters niet ook telk gesels met die scheidsrechter of hulle moontlik die wedstrijd nou gaan beëindig nie. Soos jy sê, Grootfontein het nie, ek dink nie, hulle het meer plaasvervangers. Ja, ek dink as nog ene, ek dink De Angelo Willemse, hy is nog hier op die veld, of eerder, ja. Ek dink hy is ook nog hier op die veld, daarom nie. So, kom ons kyk daar. Hulle het nog net vir Somsep, en dan vir Renardus Koorts van die veld af. So, en dan het hulle daarom daar nog vir Aitjo Kutsie, wat hulle seker kan terugbring as het sou nodig raak. Ek dink hulle is nou reg. Vir een harde skoorts van die veld af te kry is. Dametjies met die medailles en die trofees hier by ons sien voorbij gaan. As net weer daar, kyk daar. Ah, was ook een goeie drie geweest van Ulrich Mutschwana.
Dit was al daar in die eerste helfte gewees. Dit was die heel eerste drie van die wedstrijd gewees. Inderdaad so. Daar ek hoor die ander klap, so is Renardus Koorts. Hy is bezig om daar na die sekerlik na die kantlijn te kom. Erik Besuidnout, hy praat daar meneer Du Plessis. Kom meneer Du Plessis, kom ons kry hier die wedstrijd aan die gang. As inderdaad net so 2 minuut wat oorblij, behalwe nou dalk die skynstrekters die extra tyd. As Grootfontein, hulle het baie kompetering gewees tot en hier in die middel van die tweede helft, het hulle gesien oor die wedstrijd van hulle wegglip. Paar swak besluite geneem. Lombie Straskop het hulle gekry en toe is het, ja. Ek dink soms heb sy besering het nie gehelp nie. Toe het hulle bietjie moeilikheid onder druk skielik in die skram. Al eindelijk die skrams goed beheer het. Roep hulle daar nader. Ek vind hulle bank is nou leeg. Is het, HTS, hou die man daar op. Nou laat sakkel om, hulle wil die rolmaalbeweging heel waarschijnlijk aan die gang kry, baie lang tyd gehad om hom nou te beplan. Nou is het Orwell Vrijgang, hy drijf daar voor en toe, kom hy uit, na Eiman toe, nummer 21 is op die veld, dis Willis Prins. Ons kyk daar, die man het gebrug daar, dis Grootfontein met die bal afgevat het daar, diep in hulle eie gebed. Kry hulle man daar weggestuur, as hy oor die kantlijn gehelp daar, nog die meneer Matthese, die bal is nog in. Is daar voor sy voete waar het laas vind, nou is die bal uit. Ek het vir my of het Grootfonteinse bal kan wees dalk. As HTS wat die bal afgevat het daar in die duikslag op die grond. Nou is het, weliswaar die baie tyd wat oorblij nie. Sal moet kyk. Moet kyk. Ek wonder daar nie die veld. Kan dit bijdra voor die beserings? Nee, wat ek denk nie rechtig, nie rechtig ek denk so die spanne het baie harde wedstrijd gespeel, vooral ook voorlangs, en dan gaan daar beserings wees, ja. Natuurlijk nog ook jong manne hierdie. Inderdaad. Asim Grootfontein, ek kan die bal ingooi, Barry Kutsie, as ek krijg die bal afgevat daarvoor in die lijn staan na HTS, ja die goeders gaan nou nie Grootfontein doen nie, dalk moet hulle maar net hierdie wedstrijd beëindig. Het laker en nou krij hulle strafskop. Ek hoop hulle een laaste drie kan druk nog. As voor die Kutsie. Lyk van hy gaan hom maar net tik, ja. Kom hulle met Tom, hy krijg vir Pieter Grobbelaar. Hans het daar, die man wat daar inswenk. Was het Charles Janka gewees. Die Kutsie, hy moet hom vinniger skoon maak. Nou, ek hom skoon, hy het hom net daar aan die ander kant gekry. Razaris Joseph. Hy beer daar voor en toe nog. Hy moet begin regheid maak. Nou gee die bal uit daar. Aan die ander kant toe is het Adrian Njel gewees aan die ander kant, maar hulle slaan die bal aan. Dis die story van hulle tweede helfte. Ja, hy was nie mooi gewees, om laat buiten kan die kantlijn. Die man te loop gaan platduik en nou, nou wil jy hom nog een paar woordjies ook toe sê. Toes nou, dit help nie daar nie, dit is nie goeie gebaar nie. Ek ondoneer dit, jy het al die wedstrijd in die hand. Die wedstrijd was op een mespunt gebalanceer eindelijk, tot hy oomlik waarop Grootfontein die bal hier net voor hulle doellijn verloor het. En hulle is gestraf. Hier had die HTS die eerste keer en daarna, nie lang daarna nie, nog een tweede drie. En nou is die koel bijna dier die kerk. Ja, inderdaad so, ek denk jy ja, is tyd oor vir twee verdoelde drie en nie. As kansrechter, die goeders gaan teen hulle. Die goede gaan teen hulle, dis ongelukkig so. As jy onder druk is, as jy onder druk het, Denver Reins het poors, sal hulle nou sê. Engelsman sê, sê Erik Sjewoete wat nader geroep word. Sjewoete, hy word nader geroep. Ja, ek het baie hoop vir Grootfontein gehad voor hierdie wedstrijd. Dat hulle goeie sterk span is wat mekaar goed ken. Maar ongelukkig, oor die bal aangeslaan daar, maar die skynsdrag klaar geblaas op vlekkie. En die skynsdrag toe kom ons eindig om net in kry klaar. Dit is die makkelijkste ding wat jy sekerlik nou kan doen. Vlekkie te blaas. Hy het beslis uitgerafel hierdie wedstrijd in die laaste 20 minute omtrent. Ou nou een dichter kan aanhaal. Ja, aanhaal. Nel besluit, nou, sy is baie opgewonde, kyk haar gezicht daar aan die ander kant. Sy is baie opgewonde. Ek weet nie of meneer Du Plessis, maar dalk nie die eindvlekje moet blaas nie.
daar gaan nie 'n baie groot verskil nou kom aan hierdie wedstryd nie, behalwe as hy dink om vir HTS dalk nog so 3 keer te gee. Nou gee nog eers weer die strafskop daar vir Grootfontein, so dis het einde niet. Sit Ricoetse, hy gaan nie waarskynlik net die bal tik, kom ons kyk of hulle 3 kan druk af van ver af. En wat nie na hulle kant toe gegaan het die laaste tyd nie, amper weer 'n keer aanslaan, maar hulle kry die bal beheer. Hierdie keer is dit daarom die man wat sy hand op die bal daar gehad het. Dis die einde van die wedstryd nou. Strafskop HTS. En mevrou Ronel besluit dat sy is baie bly. Hy is baie bly. Hy trane loop daar. Hy dankie daar, ek hoor daar meneer Herman Rus, hy sê nou is as gevolg van besterings dat ons agter raak. Nie regtig tel daar nie. Ja, as die einde van die wedstryd is Alexandro. Alexandro van Wyk, hy skop net die bal uit daar. Hy sê kom ons maak 'n einde hiervan. Hy skop uit daar. Ongelukkig vir Grootfontein. Het met hulle nie die pyp kom rook hier in Grootfontein in Windhoek nie teen HTS nie. Hulle verloor hierdie wedstryd 38-25. Op die ou einde reflekteer dit nie hoe hard hulle gespeel het nie. So kom ons kyk. Meneer Herman Rus wat hierso vra, hulle moet vinnig maak. Ons is ver agter. Ek dink ook hier so ver. Dani, jou indrukke van die wedstryd? Het was 'n aanskoulike wedstryd gewees. Ek dink mooi rugby deur beide spanne gespeel. Ook lekker rugby hardloop. Hardloop rugby, soos jy gesê, dis jammer vir Grootfontein. Hulle het op 'n stadium tot hierso in die tweede helfte gelyk of hulle beslis die wenners gaan wees. Maar dit wys jou vinnig dinge ook teen jou kan draai. Ja, baie vinnig, paar beslissings wat nie reg is nie, en toe is dit teen hulle en toe het hulle moeilikheid daar vandaan. Ons gaan so klein breekie vat en dan is ons terug. Good morning, this is Cassandra speaking. How can I help? Your what is stuck? Als ons net sien na HTS, wat hulle goue medaljes kry. Ja, is nou baie vinnig en goed. Nou lyk het my gebeur, is nou maar 15A, Windhoek Gymnasium, wat speel teen WAS. Is net vinnig daar, net focus daar. As die telling gewees daar, HTS 1 wen vir Grootfontein, rugby 1, 38-25. Kommenterende game gewees tot so, wedstryd gewees tot so in die helfte van die tweede helfte. En toe dit begin 'n bietjie moeilik raak vir Grootfontein. Paar beslissings, paar oorhaastigheid teene, paar goed wat teen hulle gegaan het en toe brak het agter en hulle kon dit nooit weer daardie agterstand uitwis nie. Maar ons is